Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Besef jy vandag dat wat die lewe ook al van jou gevat het, God kan herstel? En dalk gee hy jou nie presies wat jy wil hê nie, maar hy sal vir jou gee wat die beste vir jou is. En selfs wanneer jy deur ongehoorsaamheid geval het, sal hy jou herstel as jy dit bely en jou bekeer daarvan. Nou dink jy dalk by jouself, maar wat van al die tyd wat ek al gemors het? Wat van al die geleenthede wat ek al in my lewe gemis het? Maak nie saak hoeveel tyd jy gemors het of hoeveel geleenthede jy al gemis het nie. God se woord sê in Jesaja 59 vers 1: Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Voel jy dalk vandag dat jy nooit sal herstel van wat jy verloor het nie? Dan is vandag die dag om te verklaar: geen vermorste tyd meer nie. Geen vermorste verhoudings, gesondheid of hulpbronne meer in my lewe nie. As jou lewe in stukke gebreek is, maak dit vandag bymekaar en lê dit voor God neer. En laat hom toe om die stukkende dele van jou lewe te herstel. Lyk dit vandag vir jou asof dinge in jou lewe te stikkend is om ooit weer te kan herstel? Geen lewe kan so gebroken wees dat God nie herstel kan bring nie. So moenie moed opgee nie. Gee eerder alles oor aan hom. Hy sal herstel wat herstel moet word en die nodige groei in jou lewe bring. Here, ons almal het al eerstehands die skade gesien wat storms in 'n mens se lewe kan veroorsaak. En as ons eerlik is, kan dit soms onmoontlik lyk dat enigiets mooi of goeds uit sulke hartseer kan kom. Maar dankie dat U die God is wat spesialiseer daarin om stikkende dinge heel te maak. Help ons om vandag al die stukkies van ons lewens vir U te bring, sodat U die herstelproses kan begin. In Jesus naam bid ek dit. Amen.